2, 1, 2. Amen. Glory to God. God, we worship your wonderful name. There is no other God like you in this morning. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Savior. Thank you, love of my soul. Lord, we worship your name. Amen. Op my beurt wil ek groet die gesag. Die vyfvoudige bediening wil ek vanmôre groet. In hy mooie en oorwinnende naam van ons koning Jesus, evangeliste, apostel, herder, wil vir u groet in hy mooie naam van ons koning Jesus. Die diakens, die ouderlinge, elke broer, elke suster, elke kindjie vanoggend wil ek groet in die mooie naam van ons koning Jesus. Het is nie vanoggend ons regtig dierbaar is om vanoggend nie te kan staan nie. Maar sy voorreg vanoggend wat ons het uit die hand van die Here uit. Ek wil saam met u lees vanoggend uit 2 Korintiërs 4 vers 16 uit. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan die uiterlike mens, ook nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffend ewig gewig van heerlikheid. Omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar ons let op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik en die onsigbare is vir ewig. Gaan so lank na nommer 2 toe. Dierbares, daar gaan 'n tyd kom in ons lewens wanneer ons ook die paadjie gaan stap wat ons ouderling gestap het. Daar gaan 'n tyd in ons lewens kom wanneer ons ook die dood eendag in die oë gaan moet staar. As ek vandag kyk na hoe ons lewe, dan lewe ons asof daar nie 'n môre is nie, of ons lewe asof ons nie eendag moet gaan rekenskap gee nie. Ons worry nie wat ons doen nie, ons worry nie wat ons sê nie, ons worry nie wat ons maak nie, ons doen elkeen ons eie ding en ons gee aan niemand verantwoording nie. Nou sê die woord, ons stry elke dag teen die dood, want ons is elke dag 'n minuut weg van die dood af. Vanoggend soos ons staan, weet ons wat ons nou is, maar ons weet nie wat gaan ons 5 minute van nou af wees nie. Ek dink die ouderling het miskien nog net op die bed gelê en met die mense in die huis hy oggend gepraat. En die volgende oomblik het hy stil geraak en niemand het eens geweet, maar die ouderling is nou weg nie. Maar toe hulle miskien vir die ouderling roep, toe besef hulle, maar die ouderling gee nie meer antwoord nie. Sy stem het stil geword, ja. Die ouderling het op 'n mooi manier gegaan. Ek het gister mense weggeneem na die kant van Etlon toe, want 2 van hulle familielede is op slag dood in 'n ongeluk op die Woesterpad. En hulle moes na die dienshaas in Etlon. Hulle het die geleentheid miskien gehad om reg te maak hy oomblikie. Hulle het eers gewis as hulle oomblik toe die ding vir hulle in die gesig staar nie. En te laat, vir ewig te laat. Nou sê die skrif, ons moet nie moed opgee nie. Soms gee ons moed op baie dinge. Herder Miller, miskien praat ons al lank met die kind, en die kind wil nie luister nie. En nou gee ons moed op. Dan sê ons, wat nou met die kind moet gebeur, moet met die kind gebeur. Miskien is jy na huwelik wat lyk, die huwelik gaan nie na 'n rigting toe nie, en jy gee moed op jou man, jy gee moed op jou vrou. Miskien is jou werksomstandighede nie soos wat jy het wil hê nie, en sy wil vanoggend moed opgee. Sy staan vanoggend by moedverloorse vlakte. Wil ek vanmôre vir iemand bemoedig en sê moenie moed opgee nie.
Daar is iemand vanoggend wat bid vir jou. Ek sê en ek het gesê en ek sal weer sê, Lola, al moet ek ook alleen staan, nogtans sal ek bly. Want ek weet daar is iemand wat bid vir my. Here, ek prys U. Al gebeur wat in ons lewens, en al staan ons rigte hoed in die muur, en al loop ons ook gevaar, moet ons nie moed verloor nie. Ons moet hy geloof begin vat. Dierbares, al weet sy van miskien, as hy hier van die begrafenis afgaan, dan is daar nie iets by jou huis om te eet nie. Moet jy hy geloof en iemand moet dit op jou gesig sien, Sister Annelie, dat jy 'n probleem het nie. Jy moet wees soos iemand wat probleemloos is. As jy vanoggend toe die lied dagtig so uitgaan, toe moet jy sing soos iemand wat die bekommernisse het nie. En ek en jy kan net dit doen as ons vir Jesus Christus in ons lewe het. Van hy is die nommer 1. Die lied sê, daar is geen ander vriend soos Jesus nie. En daar is net een ware vriend vanoggend. En Jesus is sy naam. Oor jou vriend kan jou klompie dinge beloof, maar hy kan net so ook vir jou teleurstel. Ons maak miskien staat, dis kom sê die Bybel, ons moet nie op die arm van vlees vertrou nie. Van die vlees stel teleur, jou ma stel teleur, jou pa stel teleur, jou broer stel teleur, jou suster, jou beste vriend. Hulle almal stel teleur, maar ken vanoggend iemand wat nooit teleurstel nie. Al is ek en u ontrou teenoor hom, hy bly getrou. Halleluja. Here, ek prys U. Here, ek prys U. Ek gaan vir my na Spreuke 24 vers 10 toe. Lees vir my Spreuke 24 vers 10. Here, ek prys U. Spreuke 24 vers 10, ek lees as volg. Gedra jy jou slaap in die dag van die benoudheid, dan skiet jou krag tekort. Dis wat ek nou net probeer sê, dierbares. Dat Jeremia wil ons bemoedig, dat in hierdie verdrukking, ons almal het verdrukking. Hy is nie vanoggend iemand wat sê hy ly nie verdrukking nie, of sy ly nie verdrukking nie. Maar Jeremia wil vanoggend vir iemand bemoedig, en sê, moet jou nie slap gedra in jou verdrukking nie, staan sterk vanoggend. Jeremia 12 vers 5 sê die volgende. As jy met voetgangers loop, maak hulle jou moeg, hoe sal jy dan weet ywer met die perde en hulle 'n land van vrede? Voel jy jou veilig, hoe sal jy dan maak in die pronkbose van die Jordaan? Daar's 'n koordigter wat sê, daar's 'n stryd wat ons elkeen moet stry om oorwinning te verkry. Vanoggend hardloop almal wat hier staan. U wat my stem kan hoor, ons almal is vanoggend deel van 'n wedloop. En ons moet nie wedloop voltooi soos die oudeling die wedloop Saterdagoggend voltooi het. Staan ek en u nog steeds hier, ons is nog hard besig om aan die wedloop te voldoen. En aan die vereistes van die wedloop te voldoen. As ons in baan nommer 1 hardloop, moet ons in baan nommer 1 bly. En dit is nie maklik om hier aan die wedloop te hardloop nie, want daar's baie stryde en probleme en hindernisse. Maar vanoggend wil ek vir iemand bemoedig, bly getrou. Johannes 16 vers 33 sê die volgende. Hoor hoe mooi is die Here nou. Dit het ek vir julle gesê,
dat julle in my vrede kan hê. Yes. In die wêreld sal julle verdrukking hê. Baie verdrukking. Maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Oorwin. So ek en u moenie hier staan vanoggend vreesbevange, angstig, as ons rondkyk en ons gaan op Facebook, Aubrey, toes ek gister van Facebook opmaak, toe sien ek van die Kutsi, nog 'n groot boom het omgeval. Elke dag, as ons die koerant oopmaak en ons kyk op die televisie, sien ons dat mense sterf op 'n streep. Daar's 'n pynhoop wat besig is om op te stapel. En ek en u kan nie vanoggend met sekerheid sê ons sal nie omkom deur COVID-19 nie. Ek en u is vanoggend bevoorreg deur God se genade. Ons staan nie vanoggend COVID-vry. Ons staan vanoggend hier, miskien met 'n ou siekte, met 'n ou kwaal, maar dit het nie vir ons vanoggend laat agterhou nie. Ons is vanoggend hierso, en vanoggend het Jesus hier om vir ons te ontmoet. Jesus kom hier verby in Malvastraat. Ek dink, liewe Samuel, behalwe my oupa wat hier uit hierdie huis uit gegaan het, was hier nog 'n begrafnis voor die ene, by hierdie woning. 'n Troue maar nog 'n begrafnis nie. My oupa was 'n ouderling. En ek dink nou die dag, toe ek verneem dat die ouderling gaan hier ook uit begrawe raak. En hier gaan ons nog 'n ouderling, halleluja, uit begrawe. Dit sê vir my iets. Apostel, dit sê vir my iets. Romeine 8 vers 31 sê die volgende. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Vers 35. 35 tot 34. Wie sal ons skei van die liefde Here, ek prys U. van Christus? Yes. Verdrukking Ja. of benoudheid Ja. of vervolging Ja, glad. of honger of naaktheid of gevaar of swaard, Yes. soos geskrywe om u ontwil word ons die hele dag gedood. Yes. Ons word ons as gereken as slagskape. Yes. Maar in al hierdie dinge is ons meer Meer as oorwinnaar. as oorwinnaars deur hom wat ons Krag gee. lief gehad het. Yes. Here, ek prys U. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Dierbares, ek weet nie hoe om met meer te sê en duidelik te maak. Ek het donderdag gesê dat ons moet nie mense soek wat om tot bekering te kom nie. Ons moet net die woord gee en die woord is ja en amen. Die letter van hy woord is dood, maar die gees van God maak hy woord lewend. Die Bybel sê in Handelinge, toe die skare mense die woord hoor, het hulle van die disippels gevra, wat moet ons doen om gelowig te word? Ons moet nie vir u dwing nie, u moet vir ons vra wat gelowig is. Wat moet ons doen om ook soos julle te wees? Ons kleef in vandag se tyd aan baie dinge vas. Ons kleef aan aardse besittings vas, aan 'n motor, aan 'n huis, aan klere, aan 'n beroep, kleef ons vas. Maar ons vergeet om aan die belangrike ding te kleef. Die Bybel sê so mooi, al vergaan die uiterlike,
sal die innerlike dag vandag na vernuwe word. Die ouderling se innerlike, se uiterlike het vergaan. Dis baie van ons wat sit vanoggend miskien met 'n siekte toestand, met 'n pyn. Of die liggaam is nie meer so lekker nie, die oë is nie meer so lekker nie, jy kan nie meer miskien vanoggend meer so lekker beweeg, soos jy beweeg het nie, jy kan vanoggend miskien nie meer so onthou, soos jy geonthou het nie. Wil ek vanoggend vir iemand sê, al vergaan die uiterlike, word die innerlike dag vir dag vernuwe. Hierdie liggaam is verganklik. Ek moet nie klou aan hierdie liggaam nie, want is verganklik. Die dinge wat sigbaar vir ek en u is nie belangrik nie. Alles wat ons kan sien, die stoel, die kar, die huis, dis verganklike dinge. Ons moet begin fokus op die onsigbare dinge. Ons moet begin fokus op die hemel, ons moet begin fokus wat die prys, die Bybel sê, ons gaan almal eendag krone dra. Die wat met hulle knieë buig, apostel, en met hulle tonge bely dat Christus Jesus waarlik waar is wat hy is. Wanneer 'n ma of 'n pa tot sterwe kom, is die huis nooit weer dieselfde nie. Ek is vanoggend gelukkig om nog 'n ma en 'n pa te hê. Hoeveel van julle wat vanoggend hier staan, het nie meer 'n ma en 'n pa nie? En wanneer jy nou na jou ouer huis toe gaan en die ma en die pa is nie meer daar nie, is dit nie meer dieselfde nie. Kersfees sal nie meer dieselfde wees nie. Iemand se verjaarsdag sal nie meer dieselfde wees as ma of pa nie meer daar is nie. Sy's gewoond, jou ma maak 'n sekere soorte kos en die koolkos is bruin en hy smaak 'n sekere smaak. Daar gaan iemand miskien daai kos kan maak, maar nie soos jou ma of jou pa het sou gedoen het nie. Jou pa het miskien 'n manier gehad wat hy vir jou vertroos as jy teleurgesteld is of vir jou raad gegee het. Jou broer en jou suster of jou vriend sal ook vir jou raad gee, maar dit sal nie wees dieselfde wees soos as jy of jou pa vir jou raad gegee het nie. Suster Anna, die ouderling gaan nie meer kan doen wat hy vir u gedoen het nie. Kinders, die ouderling gaan nie meer vir julle kan doen, julle pa gaan nie meer vir julle kan doen wat hy op 'n vorige tyd vir julle gedoen het nie. En vir hulle Samuel, hy gaan net hy speaker so klein bietjie weg van hy echo so bietjie. Waar is die ma? Ek wil vir die ma vanoggend iets sê. Ek wil gewoon net die ma sien. Dierbares, ek het die ma soggens vroeg, net na 7, daar kom die ma op met die rolstoel. Daar kom die ma kyk wat die ouderling maak. En ek besef, al was hulle van bed en tafel geskei, het dat die ma gestop om elke oggend met nuwe moed, met nuwe hoop, julle wat so maklik hoop opgee. Dan sien ek die ma, soms 'n reënende apostel, dan sien ek, daar kom die ma met die rolstoel op alleen, opgesukkel. Ek en u kan beweeg, ek en u het voertuie, ek en u sien die kans om te gaan kyk wat maak mama en wat maak papa nie. Ek en u sien soms die kans om te gaan kyk wat maak 'n familielid wat miskien in 'n siektestoestand vasgevang is nie, wat miskien nie kan beweeg so goed soos ons beweeg nie. Sien ek en u die kans om te gaan kykie. Ons gaan na baie plekke toe, maar ons gaan nie na daardie spesifieke plek toe nie. En vanoggend het ons hier meer geleentheid om vir die ouderling iets te doen of iets te sê, om te sê, papa, oom, vriend, ouderling, ek is lief vir jou, ouderling, ek gee om vir jou, papa. Dankie papa vir dit wat jy gedoen het.
Die ouderling kan dit nie meer hoor nie. En ek sien hoe die ma in die rolstoel elke oggend opkom alleen. Soms is hy iemand wat vir haar stoot, maar's baie min. Maar sy kom alleen. Soms haar reën het as sien ek die reën kan nie eens vir haar keer nie. Van 'n hartklop is in oeye vaar na toe en sy kom met die rolstoel. Vanoggend staan sy vir my uit. En ek skep vanoggend moed in haar uithou vermoë. Ek skep vanoggend moed in die ma. Sy begeerte en sy verlange skep ek moed vanoggend. Iewers alles Samuel ek besef dat ma al het ma vir 6 maande op met die rolstoel gekom en probeer te versoen met die ouderling en ma het gesien maar die ouderling gaan nie versoen nie. Het dit nie vir ma laat moed opgee om weer môreoggend met nuwe moed met die rolstoel op te kom net om miskien te kyk gaan dit nie maar miskien vanoggend andersom visie. Hier kom net 'n ligte windjie na ek en u toe. Drie, net 'n ligte windjie by die werk. Ek gaan my werk bedank. Ek is moeg van die voorman. Ek is moeg van die operator. Ek is moeg. Ek is moeg. Hier sien ek 'n vrou met die rolstoel. Here, ek prys u. Here, ek aanbid u. Hier sien ek hier kom sy pad op en dit reën. Dat keer die vir haar, sy kom aan. Want sy het iets in haar hart. Halleluja! Ek wil vanoggend met die kinders spesifiek praat. Wat ook al miskien die rede was dat hulle van bed en tafel geskei het. Het is nie nou meer Isaakie. Spreek vry is verby. Die ouderling is nie meer daar nie. My gebed, my hoop, my vertroue is dat toe die ouderling daar in sy enigheid lê en hy besef wat hy oral verkeerd in die lewe gegaan, toe hy 'n geleentheid gehad, soos die rowig, soos die moordenaar aan die kruis. Hoop ek hy het ook 'n geleentheid gehad om reg te kon maak. Hoe staan ek en Isak vanoggend? Here, ek prys u. En my broer, hoe staan jou saak vanoggend? Colin, hoe staan jou saak vanoggend met Christus Jesus? Nou Lien, hoe staan jou saak vanoggend met die Maker? Dit lyk vir my op die oomblik beter aan die ander kant van die lewe as wat dit vir my hier lyk. As ek sien dinge as soos dit is in die wêreld, soos Helena, dan is dit vir my beter aan die ander kant as wat dit hier is. Sommige van julle staan miskien soggens op, julle wat al in die ou kant is, met 'n knie wat nie meer so lekker is nie, met 'n voet wat nie meer so lekker is nie, met 'n oor wat nie so lekker is nie, met liggaamsiektes, dan voel dit miskien vir u, dit is beter aan die ander kant as wat dit hier is. Soms raak jy maklik moeg en ondankbaar vir dinge wat die Here vir jou doen. Alles wat gebeur is op die huidige oomblik net genade. Vanoggend toe my alarm afgaan 20:05, toe besef ek is net genade. Suster Anna, die familie het al vir u teleurgestel. Kyk, iemand het ook al vir jou miskien te nagekom wat sy het nie van verwag het nie.
vertrou het ook miskien al vir jou in die rug gestiek. Dan lyk dit vir ons, dit is beter aan die ander kant as wat dit hier is. Soms doen ons vir iemand goed en sy bedoel het goed, net om uit te vind die persoon praat heeltyd agter jou rug. Gewoon net om uit te vind dat die persoon vir wie sy omgee en vir wie sy so agterna kyk en na opkyk, bewerkstellig lankal jou ondergang. Dan lyk dit vir jou dat dit beter is in daai kant as wat dit nou hier is. Here, ek prys U. Ons kan vandag niemand vertrou nie. Ons kan nie as die regering meer vertrou nie, liewe Samuel. Almal lieg vir jou en almal bedrieg vir jou. Jy kan nie meer die politieke party of die politieke leier vertrou nie. Jy kan soms eers jou kerkleier of jou suster of jou broer vertrou nie. Wanneer dit gebeur, lyk dit is beter aan die ander kant as wat dit hier is. Ek het donderdag gesê, Iweris Bielkens, ek gaan dit weer sê, ek verlang om te wees daar wat die oudeling nou is. Ek wil soos Paulus vanoggend sê, vir my as lewe Christus en sterfte is vir my 'n wins. Vanoggend lewe Gary Lambrechts nie meer nie, maar Christus Jesus lewe nou binne in my. Kan een en elk soos ons vanoggend hier staan begrafnisgangers, kan u ook sê soos ek sê. Ek kom donderdag hierso en my skoonsister, se dogter sê vir my, "Hallo Frank, hoe gaan dit Frank?" Sy's opgewonde om vir my te sien. "Hallo DJ Frank." Eerder toe sê ek vir haar, "Juffrou, daai persoon is dood. Hy's begrawe daar by die Bergrivier in die waters. Ek lewe nie meer in die dierbares. Ek was begrawe by Bergrivier waters." Volgens Handelinge 2 vers 38. So, die sy vank is dood. Die ou mens moet afsterf, sodat die nuwe kan opkom. As die ou mens sterf, gaan ons nooit die poorte van die hemel binne gaan nie. En hierdie liggaam wat julle hier vanoggend sien, is 'n sterflike liggaam. Ek is nie bekommerd oor die liggaam nie. Soos u soms nie so lekker voel nie, en die liggaam geen probleme, wil ek vanmorgen vir iemand bemoedig. Die liggaam is verganklik, maar as jy eendag bekleed word met 'n onverganklike liggaam. Halleluja. Jou stryd wat sy miskien insit as van korter duur. Dis kom sê die skrif so mooi, vat my juk op julle wat ligtig is. Halleluja. En dan vat ek die las wat swaar is van julle, sal ek op my vat. Daar's 'n ou lied wat my bemoedig, wat sê Jesus neem my laste en hy rol dit in die see. Hy rol, halleluja, hy rol dit in die see. En vanoggend het ek die vrede wat my Jesus vir my gee. Here, ek prys U. Here, ek prys U. Here, ek prys U. Sommige van ons Aubrey doen workouts. Daar's mense wat by die gym is, as hy Facebook opmaak, die man bly by die gym. Die man doen oefeninge. Is nie verkeerd dierbaar om oefeninge te doen en jou liggaam te beoefen nie. Ek ken mense wat permanente afsprake het by die dokter om seker te maak, apostel, dat hy of sy lewe 'n gesonde lewe.
Daar's mense wat sekere kosse net eet, want hulle wil 'n gesonde lewenstyl handhaaf. Alles is goed en wel, maar ek het nuus vanoggend vir iemand. Sterf, sal sy sterf. Of sy nou 'n masker dra, omdat die regering sê, ja, en omdat sy vir jou wil beskerm, en sy wil vanoggend miskien van my ook beskerm. Ja, is goed en wel, maar ek wil vanmôre vir iemand sê, dit gaan jou niks baat nie. Ek het gesien as Vivian staan daar, met die sanitizer. Dit is mooi, laat ons die hande was, laat ons die hygiënies as, maar ek wil vanmôre vir iemand sê, dit gaan jou niks baat nie. Ons moet social distance van mekaar afhou, 1.5 meter, maar ek wil vanoggend vir iemand sê, dit gaan jou niks baat nie. Jou toekoms is vanoggend in Jesus se hande. Jy het vanoggend nodig om Jesus te vind. Ek het gesê, ek gaan dit weer sê. Die Bybel sê so mooi, hoekom sy naam Jesus is. Ons almal het name. Sommige van ons, ek weet nie wat beteken Gary nie. Ek het nog nie gaan opkyk die apostel. Maar is ook nie vir my belangrik wat Gary beteken nie. Maar ek ken iemand se naam wat vir my belangrik is. Ek ken vanoggend iemand se naam wat ek die betekenis van ken. Sy naam is Jesus, want dis hy wat die volk van hulle sondes sal verlos. Nie miskien nie. As 'n versekering wat die woord vir ons gee. Hy sal ons van ons sondes verlos. Here, ek prys U. Here, ek prys U. Daar gaan 'n tyd in ons almal se lewens kom, soos dit in die ouderling se lewe gekom het. Die ouderling kon in die laaste dae nie meer lekker beweeg het, die apostel. Geklap aan sy voete. En eendag, soos die openligdiens het daar op 'n Sondag, en toe het ek vir apostel en die evangelis Beukus gevra om net vir die ouderling te gaan bid, net gaan hande oplê op sy voete, van die klaar van sy voete. Net soos die ouderling op hy stadium bereik het, gaan ek en u ook hy stadium bereik, wat ons voete nie meer so lekker as die las, wanneer ons se knieë nie meer so lekker kan buig nie, halleluja, wanneer ons nie meer so lekker kan hoor nie, wanneer ons nie meer so lekker kan sien. Evangelis Beukus, ek het hom gevra om net vir my die skrifte te lees. Toe sê hy vir my knegt, ek sal dit enige tyd doen, maar ek het nie my brille by my nie. Jy gaan 'n tyd bereik wat die dinge op jou pad is. En wanneer die dinge op jou pad kom, gaan jy besef die dinge wat eens op 'n tyd apostel vir jou belangrik was, is nie meer vir jou belangrik nie. So u wat nog kan sien, hoor, praat, hardloop, dis God se genade. Dan gaan 'n dag kom wat u nie meer die dinge kan doen nie. Dan gaan dit lyk dat dit beter daar is as wat dit hier is. Here, ek prys U. Van dit bogenoemde gebeur wat ek nou genoem het, dan weet ons, jy's op pad na die ewigheid, halleluja. Wanneer alles gebeur in die lewe begin, jou te neerdruk, wil ek vanoggend vir iemand bemoedig, al vergaan die uiterlike, word die innerlike dag vir dag vernuwe. Here, ek prys U. Here, ek aanbid U. Here, daar is vanmiddag, vanoggend niemand soos U nie. Wanneer die lewe vir jou te neerdruk, Maria, en van maandag tot vrydag, Suster Annelie, jy aan jou tydelike werk staan,
en jou krag het afgeneem, Colin. Sy's moeg van die kollegas by die werk. Hulle maak jou moeg. Jou weekse stryd maak jou moeg. Het u nodig, apostel, om op 'n Sondagoggend na die huis van die Here te gaan, om jou kragte te gaan hernie. Sy het nodig om te reboot. Sy het nodig om te gaan restart in die plek van aanbidding. Apostel, ek besef, daar is kerke wat nog altyd toe is. Toe die government vir ons toemaak, het ons 'n manier uitgevind om nog altyd aan die gang te bly tot vandag. En nou wat die government weer vir ons 'n geleentheid gee om aan te kan gaan, besef ek daar is denominasies wat nog steeds toe is. Want hulle sê die COVID-syfer is te hoog. Antinos, in my opgroei het ek geleer, die plek van aanbidding, die kerk soos u julle ken, is die plek van genesing. Dis hoe ek het ontvang het. Dis hoe ek het verstaan. Nou as die plek van genesing gesluit is, wat gaan ek in u word? Dis aan die plek waar ek in u genesing ontvang. Apostel, dis die plek waar ons bevryding ontvang. Maar nou as hy plek toe is, dan weet ek nie wat gaan van ons word nie. En hy is van julle wat sê, julle het nie kerk nodig nie. Dat vind net so klein bietjie sagtig. Is van julle wat sê, julle dien sommer by die huis. Dis van julle wat vanmiddag, vanoggend hier sit. U wat my stem kan hoor, hy sê myself, die mense by die kerk is te vals. Ek gaan maar hier by die huis dien op my eie, in jou binnekamer, want is anyway 'n persoonlike saak. Ek wil vir jou sê, sy gaan jou kragte kan ek nie daar in jou binnekamer in eensaamheid nie. Sy het nodig om in die teenwoordigheid van die Here te kom. Sy het nodig om onder die lofsange te kom. Halleluja, laat jy net kan weer nuwe krag kry, want ons kragte neem af. En vanoggend is ek hier om iemand se kragte op te tel. Vanoggend het die liedere-digters uitgegaan om vir iemand in die church wat miskien voel, maar hy's moeg van alles wat rondom hom aangaan en gebeur. Whatever ons deurgaan, moet ons weet, alles is van 'n korte duur. Die skrif het klaar so mooi gesê, dat hierdie verdrukking wat julle nou ly, is nie vir ewig nie. Dis hoekom lewe ons hier 1000 jaar, die Herten Miller. Maar ons lewe net 'n sekere aantal. Ek wou nog gevra, hoe oud is die oudeling? Hoeveel jare? 61, 65, 65 jaar. Ek ken mense wat by 40 en by 30 en by 20 en by 10 omgedraai het. Dan het die kouan van die dood op sy pad gekom. Die oudeling, ons is bevoorreg om die oudeling 65 jaar by ons te gehad het. Ons kon vanoggend sy lewe vereer vir 65 jaar. Sister Annelie, kan u met sekerheid vanoggend sê, u gaan 65 haal? As daar iemand wat vanoggend met sekerheid vir my kan sê, Gary, ek gaan 80 haal. Ek besef, die ou mense het altyd gesê, hoe kan 60, en die nos as ek reg, is genadejare. Hoe kan 70, is genadejare. Maar ek wil net 'n regstelling maak. Dit was in die ou tyd waar
Maar ek wil vanmiddag vir iemand sê, as hy 30 gehaal het, dan is dit ook genadejare. Want daar's baie wat nie eens 30 haal nie. Vanoggend is hy bevoorreg as hy ouer as 30 is. Dylan, sy is nie verseker dat sy 30 gaan haal nie. Senorita, sy is nie vanoggend verseker. Sy gaan 30 haal nie, geniet die 20's. Die Bybel sê, geniet die dae van die jonkheid, mag jy voor die ongelukkige dae kom. Ken jou Skepper in die dae van jou jonkheid. Here, ek prys U. Apostel, kry so lang vir my Efesiërs 3 vers 20. Dierbares, Silas Biukas, help my gewoon net hier met die draad, hy tempt my nou. Ek wil beweeg. Die verlis, kyk net daar. Here, ek prys U. Here, ek prys U. Ek wil vanoggend vir iemand bemoedig. Alles wat nou gebeur, moet gebeur, sodat U sterker en 'n beter persoon aan 'n kant kan uitkom. U sien, wanneer ons in 'n storm is, dan bly ons nie in die storm nie, Suster Lena, maar ons beweeg deur die storm. Vanoggend is daar miskien in die klein kinders, in die kinders se lewens, in die families se lewens, as 'n hartseer, 'n storm van hartseerheid. Maar ek wil vanoggend vir iemand bemoedig, sy gaan nie altyd hartseer wees nie. As net tydelik, as van 'n korter duur, sy gaan na deurkom. Soos u julle staan hier vanmiddag, vanoggend, as u julle al deur baie dinge, van is deur 'n korter duur. Psalm 23 sê so mooi, dat die Here is ons herder. Niks sal ons kort kom nie. Hoe gou hierdie gedeelte is die mooiste gedeelte. Al gaan ek deur 'n dal, hoor mooi, al gaan ek deur 'n dal, nie al as ek in 'n dal nie, al gaan ek deur 'n dal, van hy dal van doodskade wie, is hy vir ewig nie. Ek wil vanoggend vir iemand bemoedig, al gaan jy deur donker skadu wees, nogtans sal jy weet, die Here sal jou hou. Suster Lena, hy sê so mooi, dat hy sal 'n tafel voorberei. Colin, die vyand van jou, wat jou ondergang bewerkstellig. Tanya, die suster of die vriend van jou, wat jou in die rug steek. Apostel, iemand wat miskien van die sleg praat. Die woord beloof, daar gaan 'n dag kom, wanneer daar 'n tafel gaan voorberei raak, teenoor jou teenstander. Jou vyand gaan sien, hoe word daar 'n tafel vir jou gedek, en hy gaan nie eers aan die tafel kan sit nie. Dis hoe mooi die Here is. Wil u dan nie vir hom aanneem as verlossermaker en saligmaker, halleluja. Apostel Efesiërs 3 vers 20 sê die volgende. Prys die Here. En aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Dierbares, julle vertrou miskien die Here vir 'n man, 'n vrou, 'n huis. Of u het miskien al 'n werk verloor. U het miskien al 'n geliefde aan die dood afgestaan. U het miskien 'n motor al verloor. U het miskien al vir die Here baie dinge gevra, maar dan het die Here dit vir jou gegee nie. Ek wil vanoggend vir iemand bemoedig met die skrif van Efesiërs 3 vers 20 wat sê, die Here weet wat het ek en u nodig, Iverlis Biukas, en hy weet wat het ons nie nodig nie. Dit wat ek en u nie nodig het nie, haal die Here uit ons lewe uit. Die Here het die oudeling uit ons lewe uitgehaal met 'n doel. Sy het miskien jou werk verloor, of jou huis, of jou kar.
verloor en nou verstaan sy nie, maar Here, hoekom het U die ding op my pad gebring? Omdat hy vir jou iets biettig instoor het. Sy wonder miskien, hoekom hierdie huwelik wat ek aan was, of die verhouding nie werk nie, en nou dat ek die persoon verloor, en nou treurig en murmureer sy. Ek wil vir jou sê vanmôre, die Here het vir jou iets biettig instoor. Daai man was nog nooit vir jou bedoel nie. Daai vrou was nog nooit vir jou bedoel nie. Daai werk was nog nooit vir jou bedoel nie. Daai kag was nog nooit vir jou bedoel nie. God het vanoggend vir jou iets beter instoor. Apostel, Evangelis Samuel, ek besef, laas Vrydag, en ek gaan so deur die woord, en ek kom by die skrif van Efesiërs 3 vers 20, en ek gaan deur 'n situasie, waar ek iets op Facebook adverteer, Aubrey, en ek verkoop iets op Facebook, my musiekgoed wat ek nie meer gebruik nie. Ok, en ek besef, ek het dit verloor. 'n Ou het vir my gekil met R4,000. En ek vra baie vrae en ek verstaan nie hoekom nie. En ek sê ook vir my, ons wat gelowig is, ons vra die meeste vrae. En ek sê, Here, as ek kan vir U dien aan die nos, hoekom laat U nou vir my R4,000 verloor? Maar ek besef toe, dat die Here weet wat het ons nodig in ons lewens. Ek wil draai, ons tyd is 10 ons, soms lyk dit vir my beter aan die ander kant, as wat dit hier is. Vanoggend dierbares wil ek vanoggend vir iemand bemoedig. Al vergaan die uiterlike liggaam, word die innerlike dag vir dag vernuwe. Al lyk jou omstandighede vanoggend hoe, wil ek vir iemand vanoggend bemoedig. Moet die moed opgee nie. Byt vas. Jou uitkoms is daar. Daar's 'n quote wat sê dat misvolke sal weer verdwyn. Die son sal weer skyn. Dan sal ek glimlag deur die stormwind, omdat ons almal vanoggend koningskinders is. Die Here seën die woord. Here, ek prys U. Halleluja. Ons dank U vir U kennis wat U hier in die wyse die Here om vanmôre kan gebruik het. Amen. Ek hoop en vertrou die Here dat U meer en meer sal gebruik. Amen. Ons gaan sommer aan met hierdie aanbiddingsoor die wat dan kan julle gaan besigtig. Julle mag nog gaan besigtig. Amen.